Ek bedoel, die koshuis was vir my een van die lekkerste tye in my lewe. Ek bedoel, dit is saam met jou pelle, is in 'n koshuis, jy het 'n klubhuis, daar's rugby, daar's girls. Ek bedoel, dit is soos die beste vakansieoord. O, en dan tussendeur moet jy na so 'n groot plek toe gaan waar jy moet gaan klas loop. Dis ook daar saam. Ja, dis blykbaar. Ek het nie eens geworry oor die swattiks nie. Ek het deurgekom, maar ek het nie klas geloop. Ek onthou, dan stap ek saam met die braas op varsity op die kampus rond, dan groet hulle ou. Dan gaan ek so, "Hey, lekker," dan sê ek, "Wie is dit?" Dan gaan hulle so, "Dis die prof wat eintlik vir ons rek gee." Dan sê ek soos, "Great." Dan is dit September. Great. Dan sê ek soos, "Ja, ek moet seker, ek het môre weer 'n braai by my huis met al die brakke van die koshuis," en dis is 'n vol groep. As ons by 'n troue kom by die koshuis, dan staan daar Pietie Oosthuizen in 'n kaartjie, maar op ons kaartjie staan daar Damduiker, Riool wat my kamermaat was, Waka, Pornoster. Dis die ouens se byname, dis ons name nou nog. As my En dan ja, daai naam was stick. Dit bly. Stick. As my vrou deur my foon gaan en sy soek 'n pil en sy sien Pornoster en Marktal Vark en Varknek, dan gaan sy so, "Wie is hierdie mense?" So Drom was obviously baie hard. So ons was baie, ons groening was nogal taai. Ons het nie baie geslaap nie. Maar ons het so verby op die rif ons vyand koshuis. Nou hulle is 8 meter van ons af. So daar het nogal 'n paar scraps gebeur in daai tyd. En hulle het so geloop en daar was 'n muurtjie en hy het so geloop. En hy is hier oor die, maar ek het nog eers sy naam. Ek meen, ons is in twee blokke. Jy ken nog nie die ou ordentlik nie. Toe Jy gat weet hy. Toe klim hy in. En ek's van Klerksdorp en ek's agterna. En daar's 'n Van Klerksdorp. Bra, en dis 'n helse scrap. Maar ons word geskop en dis, want jy spring al 80 ouens in. En ons word, dit is toe 'n helse scrap en Ja, drama. ons fights kan lelik wees. Vieslik. En nou is dit uit mekaar uit. Nou staan jy daar en jou hemp is geskeur en Uri Groe, die bekende prokureur en vriend van ons wat was ons HK daai tyd. En hy trap ons eers obviously uit. En hy sê toe vir my, "Maar wat gaan nie aan?" En hy sê vir Cliff, "Hoekom doen jy dit?" Hy sê, "Nee, hulle het goed vir hom geskree en hy's dit gebeur," en hy gaan so, "O, okay." En hy kyk vir my en hy sê, "Hoekom klim jy agterin?" Ek sê, "Ons kan mos nie ou los nie. Hy is in die moeilikheid." Dis jou bra. En hy sê toe vir my, "Okay." En hy sê, "Julle doen dit nie weer," en hy trap ons uit en hy kyk vir my en hy sê, "Waar bly jy?" En ek sê vir hom, "Nee, ek is in D-blok." En hy kyk vir Roel, vir Cliff hier en hy sê, "Waar bly jy?" En hy sê, "Nee, in B-blok." Hy sê, "Wel, julle trek môre by mekaar in." En ons het vir 14 jaar saam gebly daarna. Toe besluit hy, die HK, julle roem. Ja, toe roem ons en toe het ons saam gebly vir 14 jaar.